Goedemorgen broeders, zusters en kinders, die volgende afkondigings. Ek hanteer het maar elke keer nou so voor die dienst en nie na die tyd nie. Die collecte onder die dienst gaan vir Trans Oranje Instituut en by die deure vir die kerkkast, maar daar is twee ouers by die deure waarin jy die geld kan ingooi. Dan verjaarsdag vir hierdie week, vandag verjaar Wilhelmien Grootendorst, sy is 83. En dan die 7e dis môre verjaar ons oudste lidmaat Tannie Anna Jansen van Rensburg en dan sy 95 jaar oud. Ook die 7e verjaar Charmijn van der Westhuizen, die 8e Christel Olofse, die 9e François Foster, die 10e Teens Botes, as ook Dani de Kok en Sari de Pre, die 11e Llewellyn de Tooy, en Menkie Prinsloo en Piet van Rooy. Ons dink aan die volgende lidmate wat siek is, broeder Louis van der Walt, sister Anna Jansen van Rensburg, het gaan aansienlik beter met haar, Magdalena Williams, Dimples Bester, Dinkie de Plessie, Einie Marie en Marianne Miller. En dan gelukwensing aan Marnus en Ronel Hating met die geboorte van hulle seentjie, mag hy ook vir julle groot vreugde wees. Sister Jo Koetser is geopereer in verblinde darm en sy sou vandag blijkbaar uitgekom het, so dat dit goed afgeloop. En dan dink ons aan broeder Pieter Foster, wie so zwaar oorlede is, meegevoel ook aan broeder Pieter, hy is op sy plaas vermoor. En dan ons het 73 Bybels al ontvang en ons mikpunt is 1000. Ons wil maar vraag dat u ook van ons daarin kan bystaan en help. Allemaal wat pannekoek bestel het, kan het na die kerk by Martie in die saal kom kry. Daar is ook extra pannekoek vir allemaal wat nog lus is vir 'n derfie tydens die reen. Ek het soveel pannekoek geëet, dat ek nou nie meer lus is vir pannekoek nie. Maar, my kinders en my vrou is nog. Ek het 11 pannekoeke geëet. Dan, Annemarie Smits is met verlof en Marlies van Rooy is afloosorganiste. Marlies, baie welkom by ons hoor en baie dankie ook dat jy vir ons help. En dan gaan Louis en Louise Fouché, hulle dochter Kilani, tydens die 2 uur diens doop. Jy kan miskien ook maar daar die fotoekie sien, as jy nou nie gaan sien of die doop gaan bywoon nie, dan kan jy maar so iets sien van wat daar gaan gebeur, of hoe lyk die ou kindjie en so, en die ouders. Ons slaan ons oor op na die berge, waar vandaan sal daar vir ons hulp kom. Ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde geskaap het. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God ons Vader en Christus Jezus ons Here deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons sing saam met Psalm 146, 1 verse 1 en 8 en die 8e vers gaan ook, dis die God der leermagte, troue bondsgod van wel eer, God van wordende geslagte, tot in ewigheid die Heer. Sion sing die God ter eer, prys sy grootheid, loof die Heer. Vers 1 en 8, Psalm 146, 1.
Ons doen belijdenis van ons geloof en elkeen sê is volgens sy hart saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en ek glo in Jezus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene christelike kerk, namelijk die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergeving van my sondes. Ek glo aan die opstanding van my lichaam. En ek glo aan 'n ewige lewe. Amen. Ons luister na die wet van die Here vandag uit Deuteronomium 5. En daarna sing ons saam uit lied 514 verse 1 en 2. En dan bid ons saam. Die Here het gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer nie of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot in die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daarom dink dat jy in Egypte 'n slaaf was en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Oh,
onze Vader wat in die hemel is, ons dank u voor uw groot genade dat u in die schepping daar buiten ook voor ons verzorg. Heere, u ken ook ons nood hier in Port Elizabeth met die damme wat niet vol is nie en die watercrisis waarin ons is. Als het u wil is, Heere, voorzien ook weer voor ons. Maar maak u ons ook nederig en klein voor u, dat ons dit van u sal afsmeek en afpleit. Dit wil ons ook nou doen. Heere, wil u voor ons zorg, elke dag van ons levens. Ons herken u as die enigste ware God wat leef en regeer tot in eeuwigheid. Daar is niemand soos u nie. U alleen is die koning van die wereld. U alleen is die koning oor die heelal. U bestuur alles. U hou alles in die holte van die hand, zodat zelfs een volkie op hierdie aarde nie val sonder u wil nie. So ken u ons sitten, opstaan en gaan lê. U ken ons gedagtes nog voordat ons een woord oor ons lippe kom, weet u wat ons gaan sê. Ons kan vir u niks wegsteek nie. U is alwetend, u is alziende, u is almachtig. Heere, wil u dan ook ons hart en sinne wat u ken, en hoe dit staan daar binnen, dat ons kom vanochtend ook met nederigheid en diep afhankelijkheid voor u om te belei waar ons ook gesondig het, vergewe ons dit, Heere, ons ijver of gebrek aan ijver, liefdeloosheid of wat er omstandighede ons ook al een van die gebooie oortreed. Reken ons dit niet toe nie, was het weg door die bloed. So pleit ons bij u door die Gees en roep ons tot u, dat u weer, Heere Jezus, vir ons, met ons Vader zal praten, dat ons weer voor hom skoon sal wees soos wat hy altijd naar ons kyk. Gee dan dat ons met een skoon gewete ook u kan kom aanbid. Laat ons met vrymoedigheid u, tot u die lof van ons harte betuig en besing en ook in ons gebede u lof uitdring, u lof verkondig. Ons vraag ook, Heere, dat u met elkeen van ons sal wees, elke sieke, bejaarde, elkeen wat eenzaam en alleen is, elke een in ons gemeente wat in hierdie tyd ook van u al wegdryf, wat nie meer kerk toe kom nie of nie wil kerk toe kom nie, dat u ook op die tyd hulle weer sal kom haal en ons weer as 'n gemeente in eenheid saam sal bring. Daarvoor bid ons dat u ons ook sal bewaar tydens hierdie pandemie en ons dank u vir elkeen wat daardeur is wat u ook in ons gemeente bewaar het. Wees ook met hulle wat in hierdie tyd ook verjaar met hoë ouderdomme, dat ons ook u sorg en u liefde sal raak sien hoe u mense gedra het in hierdie tyd van hulle lewe. Wees met hulle wat ook een ou kindjie vandag doop in die tweede diens en dra u vir hulle ook in die verantwoordelikhede wat hulle moet doen. So bid ons, Heere, dat u ook sal troos waar daar mense is wat geraak is deur die dood van geliefdes. Wil u ook daar vertroos met u genade en die Heilige Gees en opbeer. Ons vra dat u woord ook suiwer verkondig sal word na die mening van u Gees en geef vir ons ook ore en ontvanklike harte om u woord te hoor, te bewaar en daar volgens te leef. Vader, gaan met ons in die week wat voorlee by ons werk en alles wat ons moet doen en aanpak. Laat ons dit ook doen tot eer en verheerliking van u naam. Laat ons besef, ons dien nie mense nie, maar ons staan in u diens. En laat ons dan met oorgawe u dien. Hoor u ons gebed as ons hierdie dinge van u vra, ter wille van Christus Jezus ons Here. Amen. Ons sing nou saam uit Skrifbereiding 16 verse 1 of 16:1 verse 1, 2 en 7. Ek gaan het nie vir u voorlees nie, dit handel maar oor die kinders wat na die Here toe moet nader en dat die Here sê ons moet hulle nie verhinder nie, dat hulle altyd by die Here kan wees. Verse 1, 2 en 7.
Rigters 6 van vers 11 tot 32. Daarna die engel van die Here gaan sit onder die groot boom in Ofra, wat behoort het aan Joas die Asbeeriet. Sy seun Gideon was bezig om koring uit te slaan in een parskuip, waar hy weggekruip het vir die Midianiete. Die engel van die Here het aan hom verskyn en vir hom gesê, die Here is by jou, dapper man. Maar Gideon het vir die engel gesê, excuse meneer, maar as die Here by ons is, waarom kom al hierdie dinge oor ons? Waar is al sy magtige dade waarvan ons voorvaders ons vertel het, toe hulle gesê het, het die Here ons nie uit Egypte bevry nie. Nou het die Here ons in die steek gelaat, hy het ons oorgegee in die mag van die Midianiete. Ons aandag trek saam by vers 14, toe het die Here na Gideon toe gedraai en vir hom gesê, gaan met die kracht wat jy het en gaan red die Israëlieten in die mag van die Midianiete. Toe ek stuur jou. Maar Gideon sê vir hom, excuse meneer, waarmee sal ek die Israëlieten gaan red? Die familie waarmee of waarom ek behoort is die armste in die hele Manasse en van my paase kinders het ek die minste aansien. Die Heer het hom geantwoord, ek is by jou en jy sal die Midianiete verslaan asof hulle nie meer as een is nie. Gideon het vir hom gesê, as u so vriendelik wil wees, doen toch vir my een wonder, dat ek seker kan wees, dat het u Here is wat met my praat, moet nie hier vandaan af weggee, vanaf pad gee nie, dat ek toch net gauw een offer voor u kan kom neersit. Toe sê die Here, ek sal wacht tot jy terug is. Gideon het toe een bokkie gaan gaar maak, en van 16 kilogram meel het hy brood sonder suur deurgebak. Hy die vleis in die mandjie gepak en die saus in een pan gegooi en vir die engel van die Here gebring onder die groot boom. Toe Gideon dit nader bring, sê die engel van God vir Gideon, vat die vleis in die brood sonder suurdeeg en sit dit op hierdie rots en gooi die saus daaroor. Hy het so gemaak. En toe raak die engel van die Here met die punt van die stok in sy hand aan die vleis en die brood. Maar vuur het uit die rots uit opgevlam en die vleis en die brood verteer. Daarna is hy van Gideon af weg. Gideon het besef dat die engel van die Here was en hy het uitgeroep, ach, Here my God, ek het die engel van die Here van aangezicht tot aangezicht gesien. Toe sê die Here vir Gideon, wees gerus, moet nie bang wees nie, jy sal nie sterf nie. Gideon het net haar altaar vir die Here gebou en het genoem die Here gee rus. Die altaar staan vandag nog in Ofra van die Asbeeriete. Daar die nacht het die Here vir Gideon gesê, vat een groot bul, die 7 jaar oud bul van jou pa, sy tweede bul, breek jou pa sy altaar vir Baal af en kap die gewijde paal daar langs aan af. Bou dan een nekkiese altaar vir die Here jou God boop, daar die versterkte plek, en vat die bul en offer dit as brandoffer. Jy moet die hout gebruik van die gewijde paal wat jy afgekap het. Gideon het 10 van sy slawe gevat en gedoen wat die Here hom beveel het. Hy het dit in die nacht gedoen. Hy was bang vir sy pa, sy familie en vir die stadse mense om dit oordag te doen. Toe die stadse mense die volgende morgen opstaan, was Baal sy altaar afgebreek en die gewijde paal daar langs aan afgekap en was die bul een brandoffer op die altaar wat gebouw is. Hy het vir mekaar gevra wie dit gedoen. Hy het oral navraag gedoen en daar is gesê, is Gideon, seun van Joas, hy het dit gedoen. Toe sê die stadse mense vir Joas, bring jou seun uit jou huis uit, hy moet doodgemaak word, want hy het Baalse altaar afgebreek en die gewijde paal daar langs aan afgekap. Maar Joas het vir allemaal wat daar by hom gestaan het gesê, wil jylle Baalse saak behartig? Wil jylle hom red? Wie Baalse saak behartig, moet vanmorgen nog doodgemaak word. As hy een God is, kan hy sy eie saak behartig. Dis sy altaar wat afgebreek is. Daar die dag het hulle vir Gideon genoem Jerubaal, want het hulle gesê, dat Baal self sy saak teen Gideon behartig, want is hy wat Baal sy altaar afgebreek het. Liewe broers en sisters en kinders,
Jy weet, dit is een geweldige groot taak wat ons het als ouders, om ons kinders in die vrese van die Here op te voed. En daar is vandaag baie gedoopte kinders wat die rug op die kerk draai en hulle eie gang gaan. Nou vertel die boek Rugters vir ons ook iets hiervan. Na Josias se dood staan daar aan die einde van hierdie boek dat elkeen maar gedoen het wat goed was in sy eie oë. Hulle het die rug op die Here gedraai en afgode begin dien. Wanneer hulle ook afgode dien, dan straf die Here hulle met die Midianiete wat strooptogte in Israel uitvoer en hulle besittings en vee roof. En dan bid hulle die Here tot uitkomst en dan stuur die Here ook sy uitkomst. Dis nou wat die engel van die Here dan na niks vermoede Gideon toe kom terwyl hy in die paskuip is waar hy gewoonlik druiwe uittrap. Dis 'n kom bietjie dieper af in die grond en waarskynlik was dit maar hoekom dat hy bang was dat die mense hom sou sien, die Midianiete en sy oes ook sou vat. En die engel van die Here, en nou moet ons weet, as daar elke keer oor die engel van die Here gepraat word, en jy moet oplet hoe wissel dit baie keer, dan sê hy die engel van die Here, en dan sê hy die Here het met hom gepraat. So die engel van die Here is in die Ou Testament ook die Here Jesus Christus, wat hier aan hom verskyn. En hy gaan sê dan vir Gideon, gaan, red die Israeliete uit die mag van die Midianiete, toe ek stuur jou. En terwyl Gideon nog met die een verskoning na die ander kom, dat hy arm is en dat hy baie klein is in sy familie, antwoord die Here hom met 'n belofte terug en hy sê, ek is by jou en jy sal die Midianiete verslaan asof hulle nie meer as een is nie. Hierdie geskiedenis lyk baie soos die van Abraham, wat ook altyd geklaag oor sy swakhede en sovoorts, en elke keer het die Here ook weer gekom en gesê, ek stuur jou, en ook 'n belofte vir hom gegee, en elke keer, dit lyk omtrent kompleet asof jy hier ook met Abraham kon praat. En nou op die Here se opdrag, doen Gideon twee dinge. In die eerste plek bring hy 'n persoonlike offer aan die Here en later kry hy dan die opdrag om ook 'n openbare offer te gaan uitvoer. Kom ons kyk eers na hierdie persoonlike offer wat Gideon aan die Here offer. Gideon was nog 'n bietjie onseker en tog daar in sy hart hierdie heerlike vreugde geleef dat hy hierdie offer aan die Here wil bring. Want het was nergens aan hom voorgeskryf dat hy dit moes doen nie. En toch vra hy die Here mooi, moet nie hier vanaf pad gee nie, dat ek toch net gou 'n offer voor u kan kom neersit. En dan antwoord die Here hom, ek sal wag tot jy terug is. Vers 18. En dan gaan hy 'n bokkie, seker in die veld nog moet skiet, om voorberei ook die brood wat hy moet bak, het 16 kilogram deeg, ongesuurde brood, en ook die saus in die pan wat hy te bring, moes 'n paar uur geneem het. En daar die hele tyd, wat Gideon hiermee besig was, neem, ek is oortuig daarvan ook, as jy moes hierdie dinge gaan doen vir die Here, dan maal dit in jou kop eintlik. God het my 'n opdrag gegee, en ek moet goeders gaan doen. Ek moet die volk van die Midianiete gaan verlos. Die Here roep my, so klein en so swak, en hy wil my gebruik. En so dit alles deur sy gedagtes seker gespoel het. As hy uiteindelik klaar is en dit voor die Here kom bring, is dit nie net die Here wat wag vir hom nie, maar hy kom beloon ook boonop vir Gideon. Deur, as hy vir hom sê, met die vleis en die brood daar op 'n rots sit en die saus daaroor uitgooi en dan deur die vuur van die Heilige Gees dat hy daar die offer verteer. Kan jy sien dat Gideon sy godsdienst teenoor die Here beoefen het vanuit 'n persoonlike, spontane oorgawe aan die Here. Daar's nie vir hom gesê offer tot die Here nie, maar hy doen dit.
Niemand het gevra, bring nou vir die Here een offer nie. Hy doen het uit sy hart uit. En dit bring my juist by die eerste saak. Voordat ek en jy ons leven in totale onvoorwaardelike oorgawe voor die Here nie kom neersit nie, sal ook die eredienst vir ons nie betekenis hê nie, en sal die opvoeding wat ons vir ons kinders het ook nie betekenis hê nie. As ons nie aan God gebind is nie, hoe gaan ons dan daar die band wat ons met die Here het gaan uitdra na ons kinders toe? Hoe gaan ons dit uitleef na buiten toe? Voordat ek nie afstand gedoen het van alles wat ek is en het, en die Here eerste stel in my lewe nie, kan ek nie met die Here oorwinnings te wacht het wees nie. Want dan is hy nie die Here in my lewe wat heel eerste kom nie. Voordat ek nie aan myself sterf, sal die lewe en verlossingswerk van ons Here Jesus Christus nie in my hart klop nie. En het ek nie een levende verhouding wat ek kan oordra na ander mense en na my kinders toe nie. Misschien ook moet ek hierdie theoretische sake dalk een bietjie meer praktisch stel. As my kinders my nie hoor praat met die Here soos met 'n vriend, dat ek intiem persoonlik met hom in my gebede besig is nie, maar het steek elke keer maar vast by een soort van een geëikte tafelgebede, diezelfde ou rympie word oor en oor en oor herhaal, dan sal my kinders nooit weet hoe om intiem met die Here te praat nie. En daar die gebed wat ek met die Here moet leef en 'n verhouding met hom te hê, sal hulle nie ken nie. En as ek baie praat oor die kerk en die godsdienst en die kerkorde en al hierdie dinge, en het is vreeslik besig waarmee ek is, terwyl ek nie vertel wat die Here in my lewe gedoen het nie. Nie in daar die persoonlike getuienis enigszins iets daarvan hoor nie, sal ook my kinders my geestelike armoede nie miskyk nie. As ek mense sleg behandel en ek bly wrokke koester en ek daaroor top, sal my kinders begin wonder, is hierdie 'n opregte man van God of 'n vrou van God? Want hulle kan nie vergewe nie. As die geld wat ek het gebruik word vir baie dinge in die lewe, selfs baie keer vir onnodige dinge, en ek worstel om my tiende vir die kerk te gee, ek worstel om vir die Here in sy woordbediening te gee, ek worstel om my nog volkome aan God oor te gee, want ek wil hierdie goed terughou vir myself, dan sal my kinders dit weet. En as ek hier in die kerk sit, die Here aanbid en om in sang en loof en prys, maar as ek daar uitstap en daar deur in my weeklikse lewe die vertel dat ek vloek en ek is nie my hele leefwyse wys nie dat ek 'n kind van God is nie, hoe gaan hulle my voorbeeld wil navolg? Hulle gaan agterkom, ek het twee persoonlikhede. Hier kom dien ek die Here vroom in die week is ek glad nie meer kind van God nie. Of hulle gaan ook so word, of hulle gaan sê, nee, ek vertrou nie die kerk nie. Daarom vra dit elk van ons elke keer wanneer ons iemand sou doop, of elke keer wanneer ons nadink ook oor ons doop, dat ons, en dis wat die doop ook vir ons wil sê as ouers, wanneer ons kinders in die vrede van die Here moet opvoed, dat daar algehele volslae oorgawe aan die Here moet wees, die ouers.
Dan sê jy ook jy kinders in die vrese van die Here kan opvoed. Dan sal daar die verhouding wat jy met die Here het, deur jou hart vloei na jou kinders toe, spontaan, soos wat dit spontaan gevloei het deur die hart van Gideon. Dan gaan niemand jou aanspreek en sê om dit te doen. Dit is in een huis waar daar juist persoonlijke oorgave aan die Here is, waar daar een atmosfeer geskep word, een ruimte vir positieve aanbidding teenoor God. Ons krag lê nie in godsdienst of doop of kerkdienst nie, maar in daar die persoonlijke oorgave aan die Here Jesus Christus, my verlosser, my Here, die een wat vir my sondes betaal het. As elke ouer, elke groot ouer, elke lidmaat in ons gemeente nie in oorgave leef met die Here nie, sal ons kinders of kleinkinders of die gemeentese kinders die Here nie uit jou lewe herken nie en sal hulle nie by God thuis voel nie. En dit bring my by die tweede gedagte. Gideon moes ook een openbare offer gaan bring. Ons kan sê dat Gideon eers homself aan die Here geoffer het in een oorgave en nou vra die Here van hom toewyding om een openbare offer te gaan doen. En hy moes teen sy eie familie en sy eie gemeenskap ingaan en hy moes hom as het ware een kant gaan isoleer. Want sy eie pa en die hele gemeenskap het eintlik die Baaldiens aanbid en sy pa was eintlik 'n priester gewees af. Daarom moes Gideon hulle ooreed om suiwer aanbidding tot die Here te beoefen. Want hoe kan hulle die Midianiete gaan wen en hoe kan die Here saam met hulle wees as hulle nog 'n ander god aanbid? En so moes Gideon kry dan die opdrag van die Here Jesus af, die engel van God, dat hy die altaar van Babel of Baal moet afbreek en sy gewyde paal wat daar langs aan staan moes afkap en sy pa se 7 jaar oude bul wat hy vir Baal sou gebruik moes hy op daardie altaar sit en vir die Here offer. In wese beteken dit dat die Baaldiens vernietig moet word en dat die godsdiens vervang moet word van Baal met aanbidding teenoor God. En as die mense dan die volgende dag uitvind dat Gideon hulle godsdienst vernietig het, dan wil hulle hom doodmaak. En het lyk asof sy pa alreeds hier 'n bietjie in sy hart 'n omkeer mee besig was. Want onmiddellik kom hier die priester van Baal en hy sien wat sy seun gedoen het en hy sê, as Baal dan regtig 'n god is, dan kan hy homself sy saak behartig. Hoekom wil jy sy saak behartig? Hy sal straf as hy dan 'n ware God is. Maar eers moes hy die Baaldiens onder sy eie mense uitroei voordat hulle die Midianiete kon gaan aanpak. En al hierdie dinge kon Gideon doen deur die krag van die Here, omdat hy hom aan die Here persoonlik toegewy het en die Here vir hom hierdie opdragte gegee het en het vir hom gesê het, ek sal by jou wees. So is die krag van die Here vandag ook nog by ons. Want die beloftes van ons Here Jesus Christus kry ons ook. Hy sê, onthou ek is met julle al die dae tot in die volleinding van die wêreld. Die Here Jesus gee ook hierdie beloftes vir ons. Ek sal by jou wees, gaan doen jou werk. So in die krag van die Here kan Gideon gaan stelling inneem teen die bose. En so deur die Heilige Gees en die krag van Jesus Christus wat sê hy is by ons en ek het vir jou betaal, kan ons gaan stelling inneem teen die bose ook. Want dit is presies wat van verbondsouers verwag word. Elke verbondsouer kry vandag die opdrag om stelling in te neem teen die magte van die bose wat gereed staan om jou kind of kinders se lewe te wil steel en wegvat van die Here af. Wie anders as 'n pa en 'n ma moet hom of haar as kinders beskerm en weerbaar maak
teen die leuns van valse godsdienst. In hierdie bose tyd waar ons leef in ons land, in korruptie en moorde, dwellings en ewels, ons het volgende weer gehoor van die moord. Wie anders gaan hom of haar daar die kindjie beskerm teen die aanslaaf van hierdie heidense wereld? Wie? Wie anders as verbondsouers moet sorg dat hulle kinders te midde van een bose tyd God leer ken en dien en leer lief kry, in wie se lewe die Heilige Gees ook vrylik die aanslaaf van die heidense wereld kan teestaan, sodat Jesus Christus ook in sy of haar hart gestalte kan kry. Hierdie opdrag, geliefdes, gee die Here met sy verbond nie aan die kerk nie, nie aan die kerkraad nie, nie aan die dom nie, nie. Hy gee dit aan ouers, 'n pa en ma, dis aan jou wat die Here daar die opdrag te gee. Die Here het jou kind of kinders gemerk as sy eiendom, hy het sy driemaal heilige naam oor daar die kinders van jou uitgeroep. So merk hy hulle as deel van sy kudde. Hy sê, dis my kinders, ek merk hulle, hulle behoort aan my, ek het hulle verlos. In leven en sterwe, met lichaam en siel, behoort hulle nou aan my. En hy sê, ek gee hierdie kinders van my terug aan jou. En ek sê, ouers, neem hierdie kinders en beskerm hulle. Ook in die bose magte. Breek die baal godsdienste af rondom hulle. Laat hulle elke keer niet in vars kan sien dat die Here alleen God is. Laat hulle om lief hee, beskerm hulle teen die bose. Vertel hulle, lig hulle en rus hulle toe met die evangelie. Praat met hulle. Die Ou Testament sê, as jy sit en as jy opstaan, as jy gaan lê, jou hele lewe moet, as het ware, een getuienis teenoor hulle wees. Dit sal jy net kan regkry as 'n verbondsouer, en dit sal ons net kan regkry as 'n oupa en 'n ouma wat ook in die verbond staan, en dit sal ons net kan regkry as 'n gemeente om so met 'n voorbeeld kinders te lei in die gemeente wanneer ons die verlossingswerk van ons Here Jesus Christus ons eie gemaak het en gesê het, soos Thomas, my Here, my God. Dit sal julle net kan doen as julle op julle knieë buig, afbuig voor die Here Jesus. Hy wat die voorspraak is in die hemel op die oomblik van wie sy kruisoffer, bid om die krag, om die genade. Hy het gesê, ek is by julle, ek stuur my Gees vir julle. Bid hom. Vra hom. Here, wys my die pad, gee vir my die kennis, help my om dit te kan doen. Dit sal jy net kan doen as ouer, as groot ouers, maar ook as gemeentelid. As jylle so na by God lewe, dat jylle sy hartklop ken, en deur die Heilige Gees sy wil ken, en deur die woord sy wil gehoorsaam. Ek sluit af, kortom. Leef self na by die Here Jesus as jylle verlosser, en jylle sal van hom krag ontvang om die vestings van die bose te oorwin, en jylle sal deur die Heilige Gees die krag kry om jylle kinders in die vrese van die Here se naam groot te maak. Aan al ons ouers, grootouers en elke lid in die kerk wat ook een voorbeeld moet stel met eie lewe in die smeer, baie sterkte met die taak, vooral in die verbondsouers. Mag God julle elke tree van julle lewe vergesel, soos hy beloof. Amen. Trouwe Here en Hemelse Vader, ons loof en dank u, dat u deur die woord ons weer oproep, sodat ons naby u moet lewe, dat u verlossingswerk in Jesus Christus ook deel van ons lewe sal word.
en ons dit kan weergee aan kinders om ons, eie, maar ook gemeentekinders, via katekisasie en ook voorbeeld. Gee dan, Here, dat ons als ouders, grootouders en elke lidmaat opnieuw zal vragen naar ons verhouding met u, dat ons met u een levende, warme, persoonlijke verhouding zal hebben, spontaan, dat het uit ons hart komt, dat ons begeer om hier te wees, en wil u dan ons leven omkeer, door u geest, dat ons dit sal oorvertel, dit sal leef, zodat ons jong mensen, ons kinders kan zien, hier die gelowiges, hier die ouders, hier die grootouders, ken die Here, het die Here lief, leef vir hom. En laat ons kinders dan ook vir u leef en u dien. En iets van daar die verhouding met u intens kom beleef. Ons dra ons ouders, paas en maas, aan u sorg op en ons vra, Here, geef hulle die genade om ook hulle kinders groot te maak in die vrese van u naam. Ons dra ook ons grootouders, die oupas en die oumas op, want baie keer vervul hulle een speciale rol ook in een gesinse opzet. Laat hulle ook uit hulle ervaring praat. Laat hulle oprechtheid en eerlijkheid en ook getuienis wat uit hulle mond kom, hoe kinders en kleinkinders kan lei en raad voor kan gee. En laat ons als gemeentelede met ons voorbeeld en met ons verhouding voor u regtig lewe. Dat ons met u sal bezig wees. Dat ons met u verhouding sal hê. Dat ons niet met al die dingen van u bezig sal wees, maar by u voorbij leef nie. Gee dat ons u sal lief hê. En u spontaan sal dien. Ons vra dit in Jezus' naam. Amen. Ten slotte sing ons saam uit lied 207 verse 1 en 4. Ek gaan dit gou vir julle dit so paar merkers wys. Hier gaan dit oor die eer wat ons bring aan die drie enige God, die Vader, Seun en Heilige Geest, en dan, hy woon in ons deur sy woord en sy geest, gee ons die liefde, geloof en vertroue om die gehoorsame kinders te wees. Ook in die opvoeding van ons kinders, gehoorsaam, getrouw, liefdevol, naby die Here. Maak ons, o Heer, die getrouwe getuies, ook ouders moet getuies wees. Dat ons met vreugde dit ooral vertel, nie een zwaar ding wees nie, maar een vreugde. As die Heere sy geest in jou leven, sal het vir jou altijd een lus wees, nie een last. Christus oorwinnaar oor dood en oor chaos, hy ken ons nood, hy kom red en herstel. Vers 1 en 4, lied 207. Oh.
krag lê is in oorgawe aan die Here Jesus Christus, wanneer hy in ons woon, deur sy gees ook, dan kan ons vertel, dan kan ons kinders ook toerus om teen die bose te staan. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met julle almal.